Tel gou jou foon op en unlock hom. Kry in jou hand. Nou gaan jy na jou contactlys toe en scroll bietjie op en af deur hom. Wie se naam het jy onlangs ge-add? Wie sal jy bel as jy in die moeilikheid is? En wie hoop jy om nooit op jou foon te sien? Maak gou 'n lysie van hierdie name en pause dalk die video en dink bietjie daaroor. Dink wie sou jy add en dan kom ons weer terug as jy klaar is. Nou dat jy bietjie hieroor nagedink het, dink bietjie wie sou op God se contactlist wees as hy 'n foon gehad het. Wie se name sou jy daar sien en wie se name sou jy nie regtig daar wou hê nie? As jy daaroor klaar gedink het, dan kan jy jou Bybel oopmaak. Ons lees vandag saam Lukas 10 vers 25 tot 37. Jy kan sommer in jou eie Bybel saamlees op jou eie tyd en terwyl jy lees, onderstreep al die dinge wat vir jou uitstaan wat vir jou belangrik is. In Lukas 10 kry ons die storie van die barmhartige Samaritaan. En ek is seker almal van ons ken die storie al baie goed. Maar het jy al bietjie gedink oor presies wie die Samaritane was en waar hulle vandaan gekom het? As jy die geskiedenis ken van Israel, sê jy weet, die Israeliete is op 'n stadium deur 'n volk met die naam van die Assiriërs verslaan en toe is hulle weggevoer het ballingskap uit en van slawe gemaak en die mense wat agtergebly het, die kinders en die vrouens, die Assiriërs stuur toe hulle eie mans om daar te gaan intrek en te woon en op hierdie manier kinders te kry en 'n nuwe volk te skep. Toe die Jode uiteindelik terugkom uit ballingskap uit, was daar 'n gemengde volk, 'n kleerlingvolk. En die Jode het hierdie mense gehaat. Dit het hulle alles herinner aan dit wat verkeerd is en dit wat onrein is en hulle was volledig vyandig gewees. So in die storie van die barmhartige Samaritaan is dit eintlik baie treffend want Jesus sê vir die mense wie jou naaste is. Want is die Samaritaan, die persoon wat die Jode behoort gehaat wat geld en die Samaritaan wat ware liefde bewys. Dis 'n uitdaging vir ons om nie soos die priester of die leviet te wees nie. Maar die Samaritaan wat God se liefde uitleef. Ons weer die video en dink 'n bietjie na oor hierdie gedeelte. Wat staan vir jou uit en hoe dink jy nou oor die Samaritaan? God wil sy hart vir jou gee. Baie mense dink dit gaan net daaroor dat jy jou hart vir die Here moet gee, maar dit is eintlik andersom. Jy moet met God se hart in jou lewe leef. En dis wat die storie van die Samaritaan ons leer. Dis interessant. Deur dit te doen, versterk jy jou eie geloof. Dit is interessant as mense mekaar help en ondersteun, hoe mense net meer en meer bewus raak van God. En daarom wil ons jou in hierdie tyd uitdaag. Daag jouself uit en tel gou jou foon op. En maak 'n punt daarvan om nuwe mense op jou contactlys te add. Mense wat siek is of mense wat hartseer is of alleen is. En dan doen jy wat die Samaritaan doen. En jy help hulle.